As die Here vir ons hierdie ruimte gee waar binnen ons in sy liefde vry kan beweeg, is het belangrik dat ons ook met ons getuienis en ons belydenis onverskrokke in hierdie wêreld sal leef soos Jesus volgelinge. Daarom, geliefdes, nooi ek julle vanmôre om hierdie geloofsbelydenis wat ek as my eie geneem het, vir myself geskryf het, om dit maar net vanmôre, as jy wil, saam met my te beamen daarop amen te sê, as jy wil. Ek glo in God die Vader, as my skepper. Ek glo in God die Seun as my verlosser. En ek glo in God die Heilige Gees as my heiligmaker. En ek aanvaar weer aan die begin van 2018 God se woord as die weg van my lewe. En ek aanvaar God se wet as die rugsnoer met grense vir my lewe. En ek aanvaar vanoggend en in hierdie jaar opnuut weer al God se kinders as my familie in Jesus Christus. En daarom wy ek vanoggend weer opnuut my lewe aan hom toe. En ek doen dit vir vandag. En ek doen dit vir môre, die week wat kom, vir 2018 en totdat hy weer kom. Amen. Vriende, ons gaan vanmôre die Here se woord neem, maar ek hanteer dit vanmôre so 'n bietjie op 'n ander manier as wat ons dalk gebruiklik in die eredienste sou doen. Ek wil vir julle vra as julle julle Bybel saamgebring het, gaan maak dit oop by Matteus hoofstuk 5. Matteus hoofstuk 5. En as jy nou nie jou Bybel saamgebring het, is dit nou nie die ergste nie, wat, maak dat net 'n nota van waar jy dit gaan kry in die Bybel. Dit is op bladsy 9 van die Nuwe Testament, sommer hier aan die begin. Want die skrifdeel wat ek vanmôre in julle midde kom lê, is die hele hoofstuk 5 tot en met hoofstuk 7. Maar die manier hoe ek dit hanteer, vriende, is om vanmôre te sê, dit het ek by die Here gehoor die week, moet ek vir julle kom gee as 'n stukkie tuiswerk. Vir ons wat vra, hoe gaan ons in hierdie jaar op hande voortbou op 2017, maar nuwe momentum gee aan ons getuienis, aan ons disippelskap, in ons volgeling wees van Jesus Christus, het ek by die Here gehoor, dit is wat jy moet gaan instudeer. Ek wil regtig vir jou, ook in die woordbediening vanmôre wat ek probeer sê, jou probeer opgewonde maak om te sê, hoekom jy is hierdie gedeelte? Dis Jesus se eerste openbare preek. En ek gaan nou terugkom daarna. Maar vriende, as jy nou 'n merkie daar gemaak het, kan jy maar gerus jou Bybel weer toemaak. Dis tuisstudie. Dis huiswerk, soos die kinders dit miskien beter ken. Maar kom ek stel jou gerus, as jy dit nou gemaklik gou wil gaan lees, dit gaan jou 10 minute neem. Dis 107 verse. Mens lees dit in 10 minute gemaklik. Interessant genoeg het Augustinus, die ou kerkvader, dit die eerste keer Jesus se bergpreek genoem. Staan ook bekend in die volksmond as die bergpredikasie. Augustinus vergelyk dit met Johannes, agter ons Lukas se weergawe. As hierdie die bergpreek is, dan is Lukas se weergawe die veldpreek. En daar's nogal interessante lyne daarteen en tussen te trek. Maar dit is sommer van interessantheid, vriende, hierdie gedeelte waaroor ek jou probeer opgewonde maak vanoggend, gee vir ons die breë buitelyne van Jesus se totale bediening. Sy ganse bediening word in hierdie eerste of in hierdie drie hoofstukke van hoofstuk 5 tot 7 saamgevat en jy sal 'n goeie verstaan kry wat hier in sy totale bediening opgeteken is. Ek het ergens gelees dat iemand sê, hierdie is seker die bekendste deel in die Bybel.
En ik vermoed jullie gaan met mij saamstem om te zeggen, dit is daar een baie bekende gedeelte. Nee, dit begin daar met die saligsprekinge en mens hoor ek klomp goed hierin. Maar, het is die gedeelte wat dalk die minste geleef word. Want hier vraag die Heere Jezus toch al een paar goed van sy volgelinge. Goed, wat betek hier so bykie teen die kultuur van die dag ingaan. Gaan nou nou terugkom. Wat is jou huiswerk? En ek beloof jou, as jy opgewonde hier gaan lees, vrienden, gaan dit vir jou in 2018 geestelik momentum gee. Geloof my. Geloof my. Kom ons bid, dat die Heere ons opgewondenheid sal ondersteun. Heere, ek wil regtig vanmorgen kom pleit, dat u die Gees ons elkeen ontvanklik sal maak vir u woord. Heere, ons staan so op die drempel van hierdie jaar, ons kan nou maar probeer om ons oë skreefies te trek, om die toekoms in te kyk, maar ons kan nie. Ons kan nie terugkyk, Heere, ons kan maar op 2017 net terugkyk en dan moet ons dikwijls erken en bely dat ons het baie keer mateloos gefaal, in ons beste pogings misluk. Maar Heere, dankie toch dat u met ons genadig was en dat u vir ons ten spuite van ons tekortkominge en gebreke en broosheid, dat u ons opnuut kom innooi het vanmorgen in die kring van medegelowiges, van medekinders van u, van koningskinders en dochters. En dat u weer met ons niet begin in 2018. Heere, kom gebruik hierdie gedeelte, ook als ons dit oordink en as ons self gaan lees en nadink en gesprekke hieroor het, geef vir ons, Heere, momentum, dat ons letterlijk met die huppel in die stap sal getuig op grond van Jezus sy opdrag vir al sy volgelinge. Kom praat met ons, asseblief, Heere. Neem my weg as mens, sodat die kinders die stem sal hoor. Amen. Vriende, uit die skrifgedeelte, hoofstuk 5 tot 7, gaan ek net een versie onderstreep. Dis die heel eerste vers van hierdie drie hoofstukke. En ek gaan drie goedjies daarover sê, en die rest van my stukkie woordbediening is een poging om jou opgewonde te maak, om selfstudie te gaan doen. Hier staan geskrywe, en lees dit soms saam met my op die media projector. Toe Jezus die menigte mense sien, het hy teen die berg opgegaan, en nadat hy gaan sit het, het sy disciples na hom toe gekom, en hy het hulle geleer en gesê. En dan volg die rest van Jezus' preek. Vriende, in hierdie vers is daar drie goedjies wat ek wil hee, jy moet vanmorgen ergens vastkom. Jy sal sien, hy die berg opgegaan, en nadat hy gaan sit het, dis belangrik om daar te lees. In die Bybelse context, ook in die Nieuwe Testament, dat as iemand gaan sit het, dan dui dit daarop dat hier is iemand in een proces waarin hy met autoriteit gaan praat. Hy het gaan sit, en hy het hulle geleer. Hy is op die punt om met autoriteit te praat. Nou kom, ek maak dit gauw baie eenvoudig. As jy by enige universiteit sou aandoen, of op hulle webwerf inskakel, sal jy sien dat daar, by elke universiteit is daar een leerstoel. Nou, vriende, moet nou nie die fout maak wat ek gemaakt het toe ek nou onkundig was, gedink het, dit sê iets van die soort leer waarvan die stoel gemaakt is. Nee, buffels leer of bees leer of iets van die aard nie. Een leerstoel in die regte, of een leerstoel in filosofie, of een leerstoel in ekonomie, sê daarmee dat die persoon wat in hierdie stoel aangestel is, om daar te sit, is een persoon wat met autoriteit kan praat op hierdie gebied waarvan hy kundigheid en kennis het. Daarom moet ons verstaan dat as Jezus hier gaan sit, dan gaan sit hy met autoriteit en hy praat met autoriteit. Dit wat hy dan gaan sê.
Maar als een andere opmerking wat ik wil onderstrepen, en dit is namelijk, zijn disciples het naar hom toe gekomen en hy het hulle geleer. En dan sê hy dit wat volg. Ongelukkig is hier drie woordjes weggelaat in die oorspronkelijke tekst. Hy het sy mond oopgemaak en hulle geleer. Vriende, wat weer eens in die woordbeskrywing kom sê, dat dit wat hy nou met autoriteit oor sy lippe gaan laat kom, kom uit sy hart uit. Dit is nie maar een informele gesprek wat hy aanknoop om een grapje of twee met sy volgelinge te deel nie. Hier is nou een oomblik wat aanbreek waar hy met autoriteit gaan sê, wat leef in sy vaderse hart vir sy kinders? Wat is belangrijk? Kan ons amper sê, wat is die heel belangrijkste? En die derde, wat ek hier wil onderstreep, vriende, dit mag nou akademisch klink, maar bly oomblik by my. Die werkwoord wat hier gebruik word, is in Afrikaans in die verlede tyd. Hy het hulle geleer. Dat mense nou kan sê, ach man, dis ons nou een ding wat gedoen is, is afgaan, dat het 2000 jaar terug het hy dit gedoen, dis soos een deur wat toegetrek is, en hy is nog voor altijd toe. Want dit is klaar, dit is voorbij, dit is een werkwoord. Maar ongelukkig weerspeel dit nie die werkwoord, wat in die oorspronkelijke taal gebruik is. Ons praat van een imperfectum, nou vergeet nou hierdie groot woord. Dit beteken maar net, dat dit wat Jezus hier met autoriteit nou letterlijk oor sy lippe laat kom, wat in sy hart leef, wat uit Godse hart uitkom, sê die oorspronkelijke werkwoord, dis een lering wat aangaan en aangaan en aangaan. Dit is nie maar net eenmalig en dit was afgehandel nie, dit is een lering vir al die volgelinge van Jezus tot op hierdie dag en datum, en sal een lering wees wat herhaal word vir al sy volgelinge totdat Jezus weerkom. Dit is daarom ook vir my en jou aan die begin van hierdie jaar belangrik om te hoor dat hierdie gedeelte ek glo die Heer in ons midde wil kom lewe vanoggend om vir ons geestelik momentum te gee in die wêreld waarin ons uitgedaag word. Vriende, julle gaan het self lees. Maar kom, vergun my om in 'n paar opmerkings ondersteunend tot jou enthousiasme te wees, om dit wel te gaan doen. En as ek dit nou sê, te gaan doen, neem die geleentheid, lees het self deur, neem dit as skrifgedeelte vir julle huisgodsdienst, praat met julle kinders, sommer as ons daar aan tafel sit, van die interessante goed, en ek gaan dit aanstip so hier en daar. Doen dit asseblief. Dit gaan vir jou momentum gee. Kom ek neem 'n snaakse invalshoek tot hierdie poging om jou opgewonde te maak. Ek kry in Prediker 10 vers 7 'n baie interessante vers wat die skrywer Salomo waarskynlik wat hy daar aanstip. Vriende, maar nou wil ek hê moet julle die prentjie ook sien. Dis 'n prentjie van 'n kom ons sê, een koning, hy is een heerser wat op daai pers sit, sy hele styl wys dit, hy is in beheer, hy sit op daai perd, en wat langsom loop, is twee slawe. Hy is duidelik in beheer van die perd, en hy die slawe onder beheer. Hulle is diensbaar aan hom, nee. Maar nou sê die prediker, ek het 'n ander prentjie gesien, ek het slawe te perd gesien, en vorste te voet, op die grond so slawe. Sien julle ook die prentjie? Totaal die teenoorgestelde van dit wat visueel vir ons daar uitgebeeld word. Sê die prediker, sien ek mense, wat veronderstel is om heersers te wees, vorste te wees, koningskinders en dogters te wees, wat so slawe te voet loop,
terwijl iets anders in die sal is. Sien julle die prentjie? Die prediker sê, en vriende, dit is wat ons vanmôre vir mekaar moet kom sê, die werklikheid, wat ek sien, dat dit wat in ons samelewing om afspeel, is dat mense, wat veronderstel is om die Jesus Christus koningskinders en koningsdogters te wees, wat veronderstel is om in beheer te wees, in die krag van die Heilige Gees, wat deur Christus in ons gegee is, hulle het slawe geword, vir allerhande dinge en magte wat ons verwar en onseker maak en soms ook kwaad maak. En maak dat ons, wat so graag in beheer wil wees, in die saal wil wees, te voet die magte dien wat ons bang maak. Is dit nie ook die werklikheid wat julle soms sien daar buiten nie? Koningskinders, wat so slawe te voet op pad is. Terwyl ander magte oenskynlik in beheer is. En vriende, nou moet ons ook vir mekaar sê, dis nie God se droom nie. God se droom is nie dat sy kinders so slawe te voet op pad moet wees nie. God se droom is inderdaad, dat ons in die tyd waarin ons leef, koningskinders en dogters, ons moet in die saal wees. Dis sy droom vir ons. En die goed wat ons bang maak, moet ondergeskik wees, omdat ons in die naam van Jesus Christus heersers is. Maar ek sê weer eens, as ons die teendeel sien, moet ons dalk nou nie te kwaai met onsself wees nie, want weet julle, hierdie tendens kom oor die eeuwe aan, waar heersers slawe word. En ons kry dit sommer hier in die begin van die Bybel, daar waar die eerste mense paar, wat aangestel is, waarmee God die huilsgeskiedenis deur die hele Bybel begin skryf. Hulle is nie in die paradys aangestel as slawe nie. Hulle is aangestel as heersers. Nie waar nie. Hulle moes heers oor God se skepping. Hulle was die kroon van sy skepping. Maar hulle gee vrywillig hulle heers skapprys. Julle onthou die verhaal. En hulle word slawe. En vind dit is in hierdie werklikheid wat reeds daar gebeur het, waar ons en ons kinders ingebore is. Dit is ons nou so dat niemand hoef iemand te leer om te jok nie. Die goed kom vanself. Die geneigtheid kom vanself. Niemand hoef iemand te leer om te kul nie. Dit is een ding wat hier van binnen afkom, ons weet nie van waar nie, maar dit kom vanself. Maar dit is wat daar al gebeur het, toe hierdie eerste mense paar hulle heerskap prys gegee het en hulle slawe geword het. Daarom gebeur het so dikwels, dat ons ook in ons werklikheid sien, dat mense slawe bly. Terwyl Jesus in sy menswording, in sy komst in die wêreld toe, ons herstel het, sukkel om die heerskap oor te neem en terug te neem. Vriende, God se droom is dat ons wat slawe was, dat ons weer ons konings opneem, dat ons terugkom in die saal, dat ons voluit leef, daar waar hy ons aangestel het, let wel nie met rykdom, of met prestige, of met invloed, of met mag nie, nie so mag ons nooit heers nie, maar ons heers in die domein waar ons koningskinders en dogters moet wees. Oor die magte wat neig en dreig om ons oor te neem. Daarom kan ek vanmôre opnuut vir jou kom vra, vriende, so met die echo van die Kersfees in ons gemoed, is jy terug in die saal, want jy is mos herstel in jou koningsam, of is jy nog as slaaf te voet, onderdanig aan die magte wat jou lewe beheers. Is maar net 'n vraag. Miskien wil jy vanmôre sê, weet jy, ek weet nie wat om hierop te antwoord nie, want ek vermoed en ek vra myself aan my vraag, myself die vraag aan myself om te sê, wat is die goed wat my beheer, waarvan ek slaaf is?
Vrienden, vir my help hierdie gedeelte, Matteus 5 tot 7, om weer my koningsambt uit te leef. Daarom, kom ons word opgewonde, kom ons gaan lees dit, maar kan ek iets anders bijvoeg? Vrienden, want sien, ons kan ook nou vanmorgen vra, hoekom neem ek nie een ander gedeelte nie, hoekom hierdie gedeelte? Hoekom hierdie eerste preek van Jesus? Hoekom vat ek die Psalm 23 of Romeine 8 of Filippense 2, wat van die ander groot hoofstukke in die Bybel is? Hoekom dit? Bly gou by my vir 'n oomblik. En jy sal verstaan hoekom hierdie gedeelte vir ons belangrik is. Ek gaan haal dit in die Ou Testament. Sien, die Ou Testament het ons 39 boeke, nee. En dit begin daar by die eerste mensepaar wat ek pas genoem het. En dan uiteindelik kom die Here en hy roep vir Abraham, belangrike naam, Abraham, hy roep hom en hy sê, deur hom kies ek vir my een mensegroep. En daai tyd die Jode, interessant, ek lees, Moses het hulle genoem, hardnekkige, stywe nek nasie. Nee. En ons ken nog al die Jode so, betekje, nee, met alle respect. Maar God kies hierdie mensegroep, hy sê, ek kies hulle om binnen hierdie mensegroep, hierdie volkere groep, binnen hulle wil ek, my koningsseun in hierdie wêreld stuur, wat die herstel sal bring. Daarom is die hele Ou Testament die verhaal van God wat kies, een mensegroep waarbinne hy sy seun kon stuur. En nou sien ons 'n interessante patroon binne hierdie verhaal van 39 boeke. Bly by my. Vriende, dit is altyd die tendens, dat God kom en hy kom seun hulle. Maar wat doen hulle? Hulle is sondig. Hulle draai hulle rug op hom. En dan straf hy hulle. En dan het hulle berou. En kry God hulle jammer. En dan seën hy hulle weer. En dan draai hulle weer hulle rug op hom. En dan straf hy hulle weer. En het hulle weer berou. En dan sê hy, toe maar, dan seën hy hulle weer. Dis die ritme. Met hierdie volkere groep wat God kies waarbinne hy sy seun sou stuur. Tot in die boek Maleagi. Maleagi hoofstuk 4, die heel laaste verse. Dan kom daar 'n oomblik wat die Here God sê, nou is ek op vir julle. Nou is ek moeg vir julle. In mensetaal sou ons kon sê, ek is keelvol vir julle. Hy sê dit in soveel woorde. Die wat teen my in opstand is, almal wat verkeerd doen, sal die kaf wees en hulle sal verbrand word deur die dag wat kom. Ek is op vir julle. Maar dan voeg hy 'n wonderlike belofte daarmee saam. Net in die volgende woorde. As hy sê ek is moeg, ek is op, ek is keelvol, dan volg daar 'n wonderlike vers. Maar vir julle wat eerbied het vir my naam, sal die son van redding skyn, met genesing in sy strale. Sjoe. Onmiddellik weer sê die Here, ek is op vir julle, maar sommer net daarna sê, maar julle wat eerbied het vir my naam, julle sal redding ontvang. En dan voeg hy hierdie wonderlike beeld by, wat my bybly, en ek het gedink, ek moet dit vir julle onderstreep, om te sê, van hulle sê hy, julle sal vry word en bokspring soos vetgemaakte kalvers. Aangrypend. Dat die Here sê, julle wat eerbied het vir my naam. Alles het net 'n klein groepie. Vind jy julle wat nou 'n plaas agtergrond het of ergens op 'n plaas kom, as mens kalletjies uit 'n stal uit sien kom, soms so onbeholpe, maar daar's 'n huppel in hulle lewe. En dit sê die Here is my droom vir julle. Dit is my droom vir julle. Dat julle wat eerbied het vir my naam, nie slawe sal bly nie, maar dat julle sal vry word. Vry in die beeld soos vetgemaakte kars. Vriende, vir julle wat sy naam eerbiedig, is daar genesing. Nou, ek onderstreep hierdie gedeelte, vriende, na die gedagte, hoekom is hierdie skrifgedeelte belangrik in Matteus 5 tot 7?
Na Maleagi is daar 400 jaar van stilte. Bedoelende, vir 400 jaar hoor Godse kinders niks van hom nie. Is daar niks opgeteken? Daar is stilte. En dan breek die oomblik aan, wat lang reeds voorspel is deur die profete, wat die gelowiges, die volk van God verwag het oor die eeuwe, breek daar een oomblik aan. En Matteus begin dit opskryf. Ons noem dit die nieuwe verbond. Matteus skryf dit op. Nou, as een mens nou die evangelie begin lees, dan begin hy by hoofstuk 1, die geslagsregister van Jezus, en dan begin hy juist die geslagsregister by Abraham, waar hy sê, dis die ou wat ek daardie tyd al gevra het, en in jou kies ek vir my 'n volkeregroep, in wie ek my seun kan stuur, wat in hoofstuk 2 van Matteus vir ons vertel word, die geboorteverhaal van die koningsseun, Hoofstuk 3 van Matteus, vertel die verhaal van Johannes die Doper. Wat Johannes nou na hierdie Jodegroep toe kom, na hierdie volkeregroep toe, in wie hy die koningsseun sou stuur, dan sê vir hulle, julle ouens moet nou 'n bietjie julle oë oopmaak. Julle moet julle rigting verander. Die koningsseun is op pad. Bekeer julle tot hom. Hy praat met die Jode. En in hoofstuk 4, dit wat volg, hoor ons die doping van Jezus, nee, wat nou een klompe jare later plaasvind, hoekom is dit so belangrik, dat juist in Jezus' doping, dat God die stem uit die hemel kom sê, dit is my geliefde seun, dit is in hom wat ek welbehaag het, hy is die koningsseun. Wat volg daarop, is dat Jezus uiteindelik in die wildernis ingedryf word, waar hy in die woestijn deur die Satan versoek word, en as hy daar die oorwinning oor die Satan behaal, dan kom hy terug, en wat doen hy? Hy roep sy volgelinge, as kan maar sê, die lidmate van die eerste kerk, hy roep hulle, en hy gaan met hulle Galilea toe, en hy gaan die berg uit, en daar gaan sit hy, en met autoriteit, begin hy uit sy hart uit praat, een lering, nie net vir hulle nie, maar vir al die mense wat sy volgelinge sou word, ook vir julle en almal wat na ons sal kom. 'N lering, geliefdes, wat uiteindelik vir ons 'n klomp praktiese goed impliseer. As julle dit lees, gaan julle agterkom, saligsprekinge word hier vertel, dit gaan hier oor die saak rondom versoening, dit handel oor die saak rondom kuisheid, dit wat nogal vandag een uitdaging is vir mense om kuis te lewe, lees maar gerus, dit gaan praat hier oor die huwelik en hantering van egskeiding, dit gaan hier oor eerlikheid, dit gaan oor vergelding, hoe en nie en waar en wanneer, dit gaan hier oor liefde vir jou vyand, dit is nogal een uitdaging, dit gaan hier oor hoe ek armes moet help, hoe ek moet bid, hoe ek moet vas, hoe ek my lichaam moet hanteer, dit gaan hier oor my verhouding met geld, gaan lees gerus. Dis waaroor Jezus met sy volgelinge begin praat en hy sê, ek praat met autoriteit, dit is wat ek van julle verwag. Dis wat ek van julle verwag. En vriende, dit is wat jy gaan lees as jy met jou tuisstudie besig gaan. En dan kan ek ook vir jou sê, en hiermee haas ek my om te sê, wees gereed daarvoor, dat dit wat hy van ons in 2018 vra, gaan nooit makkelijk wees. Hierdie goed wat hier gepraat word, om vir jou vyand lief te wees, om die ander wang te draai, om 'n extra myl te loop, is nie makkelijk. Maar kom, ek stel het prakties. Jare terug, ek vermoed ek het al ergens dit al vertel, al, gaan kyk ek rugby op Nieuweland, en daai tyd het ek so ou, mooi ou kameraadjie gehad, wat ek gedink het, ek gaan daar een van my helde kan afneem, en so op pad uit na die wedstryd onthou ek, ek het my kamera onder die sitplek vergeet. En net daar spring ek om en ek wil teen die stroom in, terug na my sitplek. Weet nie, wie van julle het al probeer om teen die stroom mense in terug te loop? Ek meen, jy hoor 'n klomp op en aanmerkings wat ouens vir jou sê, man, is jy mal? Wat gaan met jou aan, man? Dis die stroom, dis die rigting, daar is die uitgang, wat wil jy nou terugvoeter?
Ek moet vir julle sê, vriende, as jy dit lees en hoor wat Jesus sê, dit gaan nie makkelijk wees nie. Dit sal beteken dat ek baie kere stroom op sal moet loop, terwyl ek op en aanmerkings hoor van ander mense. Want dis Godse wil, Jesus se preek vir sy kinders in 2018. En ek kan vir jou sê, ek vermoed jy sal dit net kan hanteer en doen as jy vir Jesus regtig ken. Maar jy kan. Ek wil afsluit, vriende. Gaan studeer dit in, asseblief. Maar in my afsluiting wil ek sê, ek vermoed dat dan daar dalk vir oggend van ons kan wees, en ek sluit myself hierby in, om te sê, weet jy, ek hoor wat die Bybel sê, maar ek is verward, ek is onseker, ek is ongelukkig oor omstandighede rondom my, hoe kan jy nou van my vra om teen die stroom in te gaan? Ek is kwaad vir dit wat hier in ons land aan die gang is, hoe kan jy verwag dat ek my vijand moet lief hê? Dinge werk nie vir my uit nie, weet jy, ek is eerlik om te sê, ek wil so graag ry, ek wil so graag in die saal wees, maar ek weet ek loop soos 'n slaaf. Is daar vir my ook hoop in 2018? Vriende, ek wil julle graag die verhaal vertel van 'n merkwaardige vrou. 'N jong meisie, beelskoon, sy het alles wat enige jong meisie wil hê, slaag matriek met lof, gaan in universiteit toe en presteer en word hier allemaal bewonder, sy ontmoet op universiteit, 'n wonderlike ouwkie, hy is 'n fantastische atleet, hy is 'n goeie sportman, hy is lank en donker van gelaat, en wat is die mooie woord vir handsome? Nee, dis wat sy ontmoet, en hulle is die perfecte paarkie, allemaal bewonder hulle, uiteindelik beplan hulle om te trou, en as hulle die dag trou, is dit 'n sprookies trou, ken en babie, sê die ouens, hulle trou, en daar word twee kindertjies uit die huwelik gebore. Hulle is fantasties in hulle optrede en saamwees met mense. Hulle is betrokke by die kerk, hulle gaan gereeld eredienste toe. Maar wat niemand van bewus was, is dat daar onder die oppervlakte 'n emosionele verstoring was by hierdie man wat so deur almal bewonder was. Hy mishandel die pragtige jong vrou. In so 'n mate dat sy dit later net nie meer kon hanteer nie, en dan skei sy van hom. En as die nuus breek dat hulle gaan skei, is dit 'n skok vir die hele gemeenskap, vir almal, vir die kerk, vir die gemeentelede waar hulle inskry. Dis 'n skok, hulle kon dit nie glo nie. Maar sy is op. En dan vertel sy in haar soeke na liefde, gaan soek sy dit oral. Sy word 'n ontkleeddanseres. Sy erken dat sy later haar liggaam verkoop vir geld. En in haar worsteling gebeur het dikwels dat sy haar vuist bal en teen die hemel skree en sê, maar te hel met God. By geleentheid bel haar man, haar ex-man noodwendig, en so depressief en sê dat hy oorweeg het om sy eie te lewe te neem. En dan sê sy vir man, doen het. Doen het asseblief. Vlieg met 'n vliegtuig teen 'n berg vas en dan neem hy sy eie lewe. En dan sit sy met die skuldgevoel dat sy die pa van haar kinders nog aangemoedig het ook om sy lewe te neem. By verskeie geleenthede skree sy teen die hemele na die hel met God. En dan vertel sy by geleentheid in haar kombuis. Toe sy weer so ten hemel skree, is daar 'n stem wat op haar skree om te sê, maar na die hemel met jou. Sy hoor dit duidelik. Na die hemel met jou. En dan sê sy, val ek op my knie, want Christus het na my toe gekom. Sy sê in haar eie woorde, ek het soos 'n prostituut op die grond neergeval, stikkend in ellende, maar as Christus na my toe afbuk, dan tel hy my op,
als een geheiligde, als een koningskind. En vrienden, dit is die story van Kate Arthur. Als jullie van haar boeken tegenkomen, sy het meer dan 100 boeken geschreven. Daar wordt gezegd dat zij die grootste, internationaal, die grootste vrouwelijke docent, Bijbeldocent was in die 20ste eeuw. Zij leidt miljoenen mensen naar Jezus toe. En in haar optreden maakt zij bij geleentheid die uitspraak. Ze zei: als jij naar mij gekomen bent om te komen luisteren, breng jouw Bijbel samen. Ik is niet hier om jou te vermaken. Maar ek is hier om die waarheid in Godse woord, sy heilige woord, met jou te deel. Jy vraag dalk vanmorgen, is daar vir my hoop in 2018? Kan ek ook nog momentum kry in my geestelike lewe? Kyk waar is ek, kyk hoe verwar, kyk hoe onzeker, kyk hoe ongelukkig, kyk hoe kwaad, is daar vir my, jy wat self jou vuisie teen die hemele beer, is daar vir my hoop? God het een plan met jou. God het een plan met die gemeente. Gaan lees en geniet. Matteus 5 tot 7. Dit is sy plan om een verschil te maken in hierdie wereld. Zodat jij weer in die saal kan kom. En die goed wat jou bang maakt. Jou slaven kan voort. Amen. Heere, dankie dat ons vanmorgen maar net die Bijbel kon neem en mekaar kan aanmoedig en opgewonde maak oor dit wat ons ken as die bergpreek, die eerste preek van Jezus, hier waar ons verlosser met autoriteit kom praat oor dit wat voor ons relevant is in 2018. Heere, ons kom erken, ons sukkel met die hele gedachte van versoening. Ons sukkel om in die wereld kuis te leven. So baie lui, Heere, as gevolg van egskeiding. Daar is soveel vergelding. Heere, ons wil liever ons vijanden dood maak en dood wens as om hulle lief te hee. Heere, die armes, ons weet nie wat om hulle te maak nie. Heere, ek wil bid, maar ek bid in die plafond vas. Heere, ek weet ook my pensioen, my geld genoeg gaan wees vir my aftrede nie. Heere, daar is soveel sorge in die lewe. Dankie dat u in die woord, Heere, in Jezus' woorde vir ons die riglyn kom gee, wat belangrijk is vir 2018. En hoe ons, al beteken het, stroom op moet loop, dat ons dit in die kracht van God, hy wat ons opgetel het kan doen. Heere, ons Heere, ons weet dat in Matteus 5 tot 7 lê die grondslag vir christelike ethiek en ons sosiale omgang met mense. Gee vir ons een nieuwe waardering en een nieuwe enthousiasme vir dit wat u aan ons toevertrouw. En Heere, dat as ons weer terug is in die saal, nie meer slawe te voet nie, maar dat ons sal heers, nie met rijkdom of mag of invloed of prestige nie, maar sal heers as koningsseuns en dogters, om hierdie wêreld een beter plek vir u te maak. Ek lê die hele gemeente voor u Heere, en allemaal wat vanmôre hier is, en allemaal wat inluister, allemaal wat hierdie week daar terugkeer huiswaarts, terug naar hulle werk en verantwoordelikhede toe, neem hulle toch veilig by die hand, Heere, en dra en koester hulle. En vir ons wat weer ons werksaamhede ervat, ook in die plaaslike gemeenskap, geef vir ons ook die opgewondenheid en die enthousiasme om een verskil te maak. Maar gee ook ons die fysische kracht asseblief, want in eie vermoëns kan ons doen. Ons dink aan hulle wat seer het, wat geliefdes verloor het, hulle wat siek is, hier hulle wat die beproeving worstel, hulle wat uitdagings trotseer, wat hulle nie meer weet herwaarts of derwaarts nie. Ons buig voor u Heere. En ons weet dat u vir ons vra,
kom bly in my liefde. Ek sorg vir julle. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.